Goeiemôre. Het jy lekker geslaap? Sê net weer vir my, waaroor praat ons hierdie week? Ja, ons praat oor groente. En as ek in my groentetuin werk, dan trek ek hierdie handskoene aan, anders word my hande te vuil. Maar kyk hier, laat ek jou wys. Kan jy onthou wat's hierdie een se naam? Dit is 'n butternut. En hy is familie van hierdie ou. Oeh, 'n regte groot pampoen. En die pampoen en die butternut is familie. Ons sê sommer, hulle is neefies. Ja, want hulle groei amper dieselfde. Ons het laas keer gesien, spinasie groei bo die grond. En wie kan onthou wat groei onder die grond? Ek het dit so uitgetrek. Kan jy onthou? Wag, ek trek vir jou nog een uit. Ja, dis 'n beet, 'n bloedrooi beet. Hy groei onder die grond. Kom ons kyk bietjie wat groei nog bo die grond en wat groei nog onder die grond. Hierdie blomkool groei bo die grond, want ek kan dit sien. En hierdie kant is al daai klein beetplantjies wat onder die grond groei. Daar onder, in die grond, daar vorm die beet wat ek kan eet. Maar hier gaan ook iets lekkers aan, dat ek net 'n bietjie hier vir ons oopmaak. Aha, wie kan sien wat hierdie is? Hier's nog een. Kan jy raai wat dit is? Wat onder die grond groei? Kom ons kyk, hy is oranje. Ek dink hy het 'n hasie verbygekom en hierdie groen blaartjies afgeëet. Hy moet groen blaartjies hê hierdie een. Wat is dit? Wat is dit? 'n Wortel. Kyk, hierdie een het nog bietjie groen blaartjies. Joeg, hierdie hasie was honger. Hy het verbygekom, toe eet hy so lank die groen blaartjies af. Oeh, hierdie een sit vas, ek moet hard werk. Nog 'n wortel. Hoeveel wortels sien jy nou? 2. En waar groei wortels? Onder die grond. Hier's die derde een. Kom ons haal hom uit. Dis hy. Kom ons tel bietjie hoeveel wortels kom uit my groentetuin. 1, 2, 3 wortels. Wat groei nog onder die grond? Hier moet ek bietjie skoffel. Kom ons kyk. Kan jy sien wat dit is? Kom ons kyk bietjie mooi. Kan jy raai wat daai is? Wat onder die grond groei? So waar. 'n Aardappel groei onder die grond. Kom ons soek of ons nog kry. Ooh, hier kom al die aardappels. Hoera, ek het vanaand aardappels wat ek kan eet. Kom ons kyk hoeveel kom uit. Hier kom nog een. Ja, daar's nog een. Wow! Kom ons tel bietjie hoeveel aardappels het uit my groentetuin gekom. 1, 2, 3, 4, 5. En aardappels groei onder die grond. Wortels groei onder die grond. Spinasie groei bo die grond. Pampoen en butternut groei bo die grond. Blomkool groei bo die grond. En bloedrooi beet, hy kom onder die grond uit. Kyk, daar het nog lekker grond wat vaszit. Ek gaan hierdie groente nou baie mooi moet was en dan is ek reg vir aandete. Groente en vrugte moet jy eet. Jy het dit nodig, jy moet dit weet. En as jy groot en sterk en gesond wil word, eet al die groente en die vrugte op jou bord.
Groente en vrugte moet jy eet. Broccoli en kool, pompoen en beet. Pisang en papaya, koejavel en een peer. Eet het op en sien wat gebeur. Een appel elke dag, laat die dokter vir jou wacht. Een wortels gee jou goeie oor, laat sien jou in die nacht. Uie rap en knoffel, hou al die kieme weg. Te veel rumuis en lekker goed, maak jou tanden sleg. Vitamine A, B, C, moet jy vir jou lichaam gee. Die vrugte en die groente smous, het alles wat jy moet hee. Hallo maatjies, ons praat ons die week oor groente. Nou groente is ons baie gezond maatjies, en het jy geweet om te dans is net so gezond. So kom ons dans bykie op een groenteliekie. Julle moet saam met my en die naikie dans. Staan op, is julle allemaal reg? Hier gaan ons! Kom ons sê gauw ons groente rympie saam, maaikies. Rooi radijsies, bloedrooi beet, groen spinasie om van te eet. Groente maak een mens mos sterk, om lekker te speel en hard te werk. Baie mooi, maaikies. Tata! Maaikies, kom ons kyk, hoe groei 'n pampoen. Wanneer jy 'n pampoen in die helfte deur sny, kry jy baie pampoensade. Nou plant ons daardie saaitjies in die grond. Saaitjie in die grond het water nodig en ook lekker baie sonlig. Hier kom die eerste twee blaartjies uit die grond uit. Hier die baba plantjie word 'n saailing genoem. Die saailing word nou 'n groot plant. Groot
pampoenplant kry nou blommetjies. Wat soos jy lyk. Die blommetjie word 'n klein pampoentjie. En 'n trekker wat sy tyres lyk. Die klein pampoentjie groei tot dit 'n groot pampoen is. Julle moet asseblief nou saam speel. Ons gaan met ons lyfies maak soos 'n pampoenplantjie groei. Met alles wat ek aan jou gedoen. Jy moet jou lyfie in 'n klein bondeltjie rol, soos 'n saaitjie wat in die grond is. Nou groei die saailing se twee blaartjies uit die grond. Nou moet jou plantjie groot word. Groot pampoenplant kry nou blommetjies. Dis ek en jy in 'n afwoord hond, sy naam is Roep. Die blommetjie verander nou eers in 'n klein pampoentjie. Bring daai goeieetjies wat jou plaat. Dan in 'n groot pampoen. Kom ons kyk of jy nou alles saam met Elmien kan doen. Kyk vir die brede dak, saam met blomme leen. Tot het eendag reen. Ek doel van pampoen en een stuk in een skoen. En een trekker wat sy tyres lyk. Vir alles wat ek kan jou gedoen het, kom jy by my in trek. Ek nog gevrok pampoen en een stuk in een skoen, en een plaas wat ek afbetaal. Vir alles wat ek kan jou gedoen het,